Hallo, my naam is Johan. Hierdie is my stoep. Hierdie is my teleskoop en vanaand gaan ons 'n foto van 'n jellyvis neem. Kom saam. So, hierdie jellyvis is ongeveer 5000 ligjare van die aarde af. Dis die oorblyfsels van 'n supernova. 'n Ster wat gewelddadig ontplof het aan die einde van sy lewensyd en sy binnegoed basies die ruimte ingeskiet het. Die jellyvis nevel, of IC443, lê in die sterrebeeld die tweeling. Dit het 'n geskatte deursnee van 70 ligjare. En as dit met die blote oog sigbaar was, sou dit amper 2 keer so groot soos 'n volmaan gelyk het. Dis egter 6,9 miljard keer flouer as die volmaan en vir ons heeltemal onsigbaar sonder 'n bietjie ekstra tegnologiese hulp. Om dit af te neem, gaan ek my teleskoop vanaand op daai nevel hou vir die hele aand lank en sogenaamde long exposure foto's neem. Dit beteken ek gaan my kamera se diafragma vir so 5 minute op 'n slag oopmaak, soveel lig as moontlik inlaat om weer toemaak. Die proses herhaal tot die nevel weer sak. Daar is wel iets wat tussen my en 'n foto van hierdie dooie ster staan. Ligbesoedeling. Ek woon in Berlyn, wat nie een van die donkerste plekke op aarde is nie. En om dinge te vererger, gaan die nevel vanaand reg bo kan die kern van die stad wees. Dit beteken, hoe langer my kamera se diafragma oop bly, hoe meer lyk elke foto so. Eeg, gelukkig is daar 'n oplossing. Ek sit ook 'n filter in my teleskoop. Dit lyk soos 'n spieël, want dit weerkaats bykans alle golflengtes van lig, behalwe vir 2 wat volop in nevels voorkom, waterstof alfa en suurstof 3. Net hierdie 2 golflengtes word deurgelaat en op hierdie manier is dit moontlik vir elke foto om genoeg kontras tussen die nevel en die agtergrond te hê. Het is nou so 10 uur die aand. Het is 'n gerieflike 0 grade Celsius. Die water op die stoele agter my is heeltemal gevries, so ek sit op 'n krat. Ja, rookie mistake. Daar is nie 'n wolk in die lug nie en teleskoop en kamera wys op die oomblik na die nevel. Dit sit redelik hoog in die lug, wat die beste beeldkwaliteit sal gee van al die verskillende foto's wat geneem word. Hoe hoër in die lug die objek sit wat jy afneem, hoe minder atmosfeer is daar vir die lig om deur te reis. Dit lyk daarom of almal slaap. Ja, daar gaan 'n lig aan. Ek dink die bure dink ek's mal. Die wolke het weggebly vir nog 'n paar aande en ek kon altesaam 20 ure se data vasvang. Dis verbluffend om te dink dat al hierdie lig 5000 jare gereis het, ononderbroke, en toe uiteindelik in my kamera se sensor tot rus gekom het.